Ja, ons is kapot hoor. Nee, ons is flou hoor. Ons het die wind letterlik en figuurlik van voor af gehad hoor. Ons is klaar. Nee, ek moet julle sê dit was buite ons vermoëns. Ons het die laaste 10 km sonder batterye gery. En nou daai goed swaar hoor. En toe hier Liesel vir ons 'n gastehuis wat hier bo teen die bult is in Bredasdorp, om dit dan nog erger ook te maak. So, maar ons het hier net voor sonsonderkoms het ons hier aangekom. So ons is nou moeg. Ons het darm eers gaan eet geraak by die Spur wat ons bietjie krag gegee het. Toe kon ek daar die batterye ons so bietjie laai, maar ja, ons is nou lekker flou. So ons gaan nou net lekker stort en ek dink ons gaan slaap hoor. Ek dink ons gaan nie laat nag die kapriol nie hoor. Maar is lekker. Ons het uitgery. Baie oulike goed gesien vandag. Dit was 'n baie lekker dag. Ek sal vir julle al die videoetjies en so aan ook aanstuur. Dis net taaf geweest, want die wind het ons die hele tyd gedruk van voor. So as ons die hele tyd ons fietsse ook ry op 'n, jy weet, ons moes die masjiene die hele tyd help en goeder so wat en dit vang jou na 'n hele dag. I mean, ons het seker 5 ure plus gespin teen 'n redelike, jy weet, wrywing. So ja, my boude is seer. So okay, dis dit vir vandag. Ja, ons gaan nou lekker slaap. Dankie. Julle ook lekker slaap, hoor. Bye.